Goeiedag en vandag is ons by Handelinge 12. Here, U is die God wat tronkdeure oopmaak en gebede verhoor. Terwyl ons Handelinge 12 lees, Vader, herinner ons dat geen Herodes, geen tronk, geen dood U plan kan keer nie. Maak ons harte stil, Vader. Wys ons U krag en U genade, in Jesus se naam bid ons dit. Amen. In hierdie hoofstuk 12 gryp Herodes in. Jakobus word doodgemaak en Petrus word in die tronk gegooi, maar die Christene bid sonder ophou. 'n Engel maak Petrus se boeie los en lei hom uit. Hy gaan na Maria se huis waar hulle nog bid. Herodes neem die eer van God en word deur 'n engel getref. Maar die woord van God groei en versprei presies soos God dit wou. Goed, en dan gaan ons Handelinge 12 lees. Herodes vervolg die gemeente in hierdie gedeelte, en hy maak Jakobus dood, en hy sit Petrus in die gevangenis, en Petrus word uit die gevangenis verlos, en dan ook die dood van Herodes, en hoe hy sterwe en hoekom hy gesterwe het. Hoofstuk 12 vers 1. En omtrent daardie tyd het koning Herodes sy hande geslaan aan sommige uit die gemeente om hulle kwaad aan te doen. En hy het Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard omgebring. En toe hy sien dat dit die Jode welgevallig was, het hy verder ook Petrus in hegtenis geneem. En dit was die dae van die ongesuurde brode. Toe hy hom dan gegryp het hy hom in die gevangenis gesit en oorgegee aan 4 wagte, elkeen van 4 soldate, om hom te bewaak met die bedoeling om hom na die Paasfees voor die volk te bring. En so is Petrus dan in die gevangenis bewaak, maar daar het 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan. Vers 6. En toe Herodes hom wou voorbring, het Petrus in daardie nag tussen 2 soldate geslaap, met 2 kettinge geboei, en wagte voor die deur het die gevangenis bewaak. En met een staan daar 'n engel van die Here by hom, en 'n lig skyn in die gevangenis. Toe slaan hy Petrus op die sy, maak hom wakker en sê, staan gou op, en die boeie het van sy Petrus se hande afgeval. En die engel sê vir hom, omgord jou en trek jou skoene aan, en hy het dit gedoen. Verder sê hy vir hom, gooi jou boekleed om en volg my. En hy, Petrus, het uitgegaan en hom, die engel, gevolg. En hy het nie geweet dat wat deur die engel plaasgevind het, werklikheid was nie, maar hy het gemeen dat hy 'n gesig sien. En toe hulle by die eerste en die tweede wag verbygegaan het, kom hulle by die Eysterpoort wat na die stad lei. En dit het van self vir hulle oopgegaan, en hulle het buitekant gekom en 1 straat verder gegaan, en dadelik het die engel hom verlaat. Toe kom Petrus tot homself en sê, nou weet ek waarlik dat die Here sy engel gestuur en my gered het uit die hand van Herodes, en uit al die verwagtinge van die Joodse volk. En nadat dit vir hom duidelik geword het, kom hy by die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem word, waar baie in die gebed by mekaar was. Vers 13. En toe Petrus aan die deur van die poort klop, het 'n diensmeisie met die naam van Rode gegaan om te hoor wie daar was. En sy het die stem van Petrus herken, en van blydskap die poort nie oopgemaak nie, maar na binne gehardloop en vertel dat Petrus voor die poort staan. Maar hulle sê vir haar, jy is van jou verstand af. Maar sy het volgehou dat dit so is. En daarop sê hulle, dit is sy engel. En Petrus het aangehou met klop, en toe hulle oopmaak, sien hulle hom en hulle was verbaas. Maar hy het hulle met die hand gewink om stil te bly, en aan hulle vertel hoe die Here hom uit die gevangenis uitgelei het. En hy sê, vertel dit aan Jakobus en die broeders. En hy het uitgegaan en na 'n ander plek vertrek. En toe dit dag geword het, was daar onder die soldate geen kleine opskudding oor wat van Petrus geword het nie.
Daarop het Herodes hom gesoek en nie gekry nie, en die wagte onder verhoor geneem en bevel gegee dat hulle tereggestel moes word. En hy het van Judea weggegaan na Caesarea en daar gebly. En Herodes was verbitter teen die Tyreërs en die Sidonieërs, en hulle het eenparig na hom gekom, en nadat hulle Blastus, die koning se hofdienaar, omgepraat het, vrede gevra het, omdat hulle land onderhoud uit die koningsin ontvang het. En op 'n bepaalde dag het Herodes 'n koninklike kleed aangetrek en op die troon gaan sit en hulle toegespreek. Daarop het die volk hom toegeroep, 'n stem van God en nie van 'n mens nie. En onmiddellik het 'n engel van die Here hom getref, omdat hy die eer nie aan God gegee het nie. En hy is deur wurms verteer en het gesterwe. Maar die woord van God het gegroei en toegeneem. En Barnabas en Saulus het van Jerusalem teruggekeer, nadat hulle hul diens vervul het. En hulle het Johannes saamgeneem, wat ook Markus genoem word. Tot sover vandag, en volgende keer dan lees ons hoofstuk 13. Nou net 'n enkele gedagte of twee, wat ons nou net gelees het, en hoe om 'n mens se oë na binne te draai, oor dit wat ons gelees het, oor dit wat God se wil vir ons is. Nommer 1. Waar vertrou ek op slotte en wagte en nie op gebed nie? Waar? Petrus was vasgeketting, maar sy Christenvolgelinge het vir hom gebid. Wat is my tronk, waar ek meer op myself en ander mense as op gebed staat maak? En in die tweede plek, glo ek nog as God skielik antwoord? Rodei kon nie glo Petrus staan by die deur nie. Is ek gereed vir 'n antwoord wat my eie geloof verras as Jesus skielik aan my hart se deur kom klop? Is ek? En dan ten laaste, en ons sluit af met dit. Wie kry die eer in my lewe? Herodes sterf omdat hy God se eer vat. Waar soek ek applous wat aan God behoort? Here, ons wil net sê dankie, Vader. Dankie dat U hoor as ons bid. Breek elke ketting in ons lewe en in ons leierskap, Here, dat ons dit aan U gee en laat die eer na U toe gaan sodat U verheerlik kan word. Hou ons klein sodat U groot kan wees en mag U verheerlik word deur dit wat ons lees, dink, oordink en bedink. Ons loof U, Vader, in die naam van Jesus bid ons dit. Seën, vrede en genade vir julle almal, geliefde kinders van God, vir wie God so lief het. Amen. When my soul is shaken and I've lost my way, I praise You, Lord, You'll always make a way. Keep my soul till the storm rolls away. Hold me close through the darkest of day. I find rest in Your shelter of grace, safe within Your sweet embrace. When You're near me, all fear is gone. Through the night, You light my way. I will sing of Your wonderful grace. Keep me safe till the storm